Goeiemôre en baie welkom by ons aanlyn boodskap vir Sondag die 19 September. Ons gaan vandag by 'n baie bekende toneel besoek af lê in Lukas 7 vanaf vers 36 tot 50. En ek dink daar is al soveel reekse eintlik uit hierdie gedeelte uitgegebring in boodskap of in preekvorm en dit is regtig iets met baie ryk en diep lesse in. So kom ons bid saam voordat ons na die teks toe gaan. Here dankie ook vir hierdie oggend. Dankie dat ons ook rondom die woord kan stil wees. Dankie dat ons hier voorreg het, Here, om met tegnologie ook te kan besig wees. Ons gebed is 'n gebed van afhanklikheid. Ons vra Here om weer met ons besig, om bly met ons besig. Help ons om te kan groei en vrugte kan dra vir U. Here, dankie dat as ons hierdie afhanklikheid verklaar ons weet dat ons 'n gebed bid wat ook in u wil is want u wil ons help u wil ons leer u wil ons onderrig u wil hê ons moet in in u pas en in u ritme leef en laat leef en dankie Jesus dat ons dit alles in u groote naam kan bid amen so Lukas laat die toneel afspeel in die omgewing van Capernaum in, in Galilea dorp by die see van Galilea is een van die dorpies, die dorpie spesifiek word nie genoem nie, maar ons weet Jesus was sopas uh, in Kapernaam se omgewing en dan spesifiek in die dorpie van Nain. So hy kom en hy word genooi na 'n ete toe. So ek wil graag as ons hierdie verhaal besoek, vra dat jy mooi diep sal luister vandag. En die eerste luister wat ons gaan doen is om te soek nou watter emosies 'n mens by die verskillende karakters kan vermoed of dalk die karakter se se eienskappe die tweede ding om na dieper te luister is om self te probeer assosieer met van die karakters dalk al die karakters of dalk van die individu probeer dalk om jou in die skoene van die verskillende karakters te plaas of miskien ken jy sulke mense of mense ken jou dalk soos soos een van hulle Kom ons gaan lees saam vanaf vers 36 en ek lees weer vir ons vandag uit die Jongste Afrikaanse vertaling die 2020 weergawe. Een van die fariseërs het hom genooi om by hom te kom eet. Hy, die hy woorde, hey, het die fariseërs huis binne gegaan en vir ete aangeleen. Dit is vir my 'n mooi woord daai want dit help vir ons om die kulturele historiese konteks op beter 'n uh, prentjie vante vorms kop. En kyk, vers 37 Daar was 'n sondige vrou in die dorp wat gehoor het dat hy by die Fariseer se huis gaan eet het. Sy het al bastervles vol reekolie gevat en agter Jesus by sy voete gaan staan. Sy het gehuil en begin om sy voete met haar trane nat te maak. Sy het sy voete met haar hare afgedroog, dit gesoen en met die reekolie ingevryf. Toe die Fariseer wat hom uitgenooi het, sien Ek het erns hard gedink as hierdie man 'n profeet was sou hy tog geweet het wie dit is wat hom aanraak en watter soort vrou sy is dat sy 'n sondige vrou is. Maar Jesus het vir hom gesê: "Sion, ek het iets om vir jou te sê." "Sê maar meester," antwoord hy. Twee mense was by 'n sekere geldskieter in die skuld. Die een het 500 denarii geskuld en die ander 150. Omdat hulle hom nie kon terugbetaal nie, het albei het hy albei se skuld kwyt geskel. Wie van hulle sal hom dan die meeste lief hê? He? Simon het geantwoord: Ek veronderstel die een vir wie hy die meeste kwyt geskel het. En Jesus sê vir hom: Jy het reg geoordeel. Toe het hy omgedraai na die vrou en vir Simon gesê: sien jy hierdie vrou? Toe ek by jou huis ingestap het, het jy nie eers vir my water vir my voete gegee nie, maar sy het my voete met haar trane nat gemaak iemand haar hare afgedroog. Jy het my nie soen gegee nie, maar sy het vandat ek aangekom het, nie opgehou my voete te soen nie. Jy het my kop nie met huilolie gesalf nie, maar sy het my voete met reukolie ingevryf. Daarom sê ek vir jou, haar sondes en dit was baie, is vergewe omdat sy baie liefde betoon het. Maar die een vir wie min liefde, maar die een vir wie min vergewe word, het min liefde en vir haar het hy gesê jou sondes is vergewe toe begin die mense wat aangeleen het vir ete onder mekaar sê wie is hierdie man dat hy self sondes vergewe maar Jesus het vir die vrou gesê jou geloof het jou gered gaan in vrede daar's baie skilderye en sketses oor hierdie toneel deur die eeue gemaak ek hou van hierdie ene dit is geskilder deur 'n ou manie naam Philippe de Champaigne dit sê weergawe. En I kan dit nog as kultuur histories reg, die die aan lê maaltyd. Ons sien 'n hele klomp ander sketsou weergawe waar Jesus aan 'n tafel sit soos ons. Nee, reg op stoel en so en dit is nie hoe hulle gedoen het in daardie tyd nie. Moontlik was, was dit dalk op 'n bietjie laer geweest, nee, nader aan die grond. Maar die illustrasie het 'n hele klomp goed reg. Die aan die maaltyd en dan ook die hoeveelheid emosies wat hy ingesit het in die karakters. As mense na hulle gesigsuitdrukkings kyk, dan kan 'n mens sien dat hy uitreelike studie gemaak van hierdie toneel, van die, die teks. Soos asof dieper in so 'n verhaal wil inbeweeg, dan help dit nog ons om elkeen van die karakters te besoek. Kyk, ons het mos nou terwyl ons geluister het, ook 'n bietjie geassosieer of gedink aan ander mense, ander gesigte opgeroep of dalk ons eie assosiasie gemaak kom ons kyk 'n bietjie. Die eerste op wie ons stilstaan is Simon die gasheer. Die ander evangelies se weergawe is noem ook 'n Simon wat my laats was by wie Jesus gaan eet het, maar dit was in 'n ander dorp Betanië naby nader aan Jerusalem. So uh, baie van die tekste sit uh, dit is 'n parallelle vertelling neer. Ek dink tog daar's hele paar verskille. Nou een ding wat is tog wel seens dat hierdie gasheer, hulle het dieselfde naam in al, al die verhale. Hy is 'n belangrike man. Hy's 'n Fariseër en seker wel gesteld as hy as hy mense kan onthaal. Maar as kom ook eintlik 'n bietjie agter dat hy dat hy bietjie vol is vir homself. sien die manier hoe hy by homself dink, as hierdie man net maar as hy 'n no regtige profeet was, nê? Nee, Daai hele denk ding wat van homself wat Lukas eintlik as 'n as 'n verteller in die ouse gedagtes so ook kan in inlees wat hy dink. Hy kom nogal hard voor krities. Ampara se fyn neerkyk nie net op die vrou nie, maar, maar selfs ook neerkyk op Jesus. Jesus sê woorde wat vir hom sê jy het reg geoordeel, help ons nog al hier nie. Jesus sê nie vir hom jy het reg geantwoord nie. Jy het reg geoordeel. Hy se antwoord kom ons ook agter dat hy beslissend is. En dan sien ons iets anderste van hom. Hy's 'n slegter gasheer hy het dieselfde jaarlik ontvang met 'n soonie. Dit was hy gebruik om jou gasse se voete te laat was as jy gaan aanleen vir ete. En natuurlik ook om hulle te laat lekker ry. Hy het parsieme, reekolies en goed gehad wat hy natuurlik uh, vir hulle ook nie bederf. En dit gee ruk soe meer einde dan die hele vertrek en is aangenaam. Niks van dit het hy gedoen nie. Die ander gaste wat ons in hierdie skets sien en Philippe de Champaigne se se skets of tekening van hulle emosie staan nogal vir my baie interessant. Sien nogal boekdele. Ons gaan kyk na na hoe lyk hulle gesigsuitdrukkings. Dit raak 'n bietjie dof as jy mens inzoom op hulle. Maar daar kom tog iets iets uit. Kyk soos hierdie ouetjie wat s'n vinger op sy lippe sit. So asof hy wil sê myjene. Wat gaan nie aan? Wat maak hierdie vrou? Alles moenie ook gesiene mense in die dorp ehm um, wat uitgenooi is na die ete toe want, want dit is dit was die gebruik en al het as jy wil beïndruk jy wil ander mense impres nê. Hy nooi nou hierdie belangriker rabbi wat rondgaan en nou uh, wat wonderwerke doen en nou nou 'n klomp mense wat en nou, en hy nooi en hulle wil hy wil beïndruk. So hulle is moontlik gesiene mense in die dorp. Hulle kom op baie agterdogtig voor as hulle kyk na nou, hoe hulle dan dink oor wie is hierdie man wat ek kan sonus vergewe want sien nou sekere dinge wat net sekere mense met gesag kon doen die fiete priesters in die rangordes nie van daai tyd se se kerk of mense by die tempel gewerk het. Hulle is ook vinnig om te kritiseer eintlik. Hulle hulle sien ook nie die vrou se se dieper motiewe nie in en haar gebrokenheid nie. Haar haar yel uit. Haar groot nood skeel hulle eintlik maar min. As ons na die vrou gaan kyk dan dan is haar baie al oral geskryf en gesê. Jy sien ons eintlik 'n baie sagte figuur, nê. Nee. Moontlik sou sy nou nie eintlik so gelaastek gehad het nie, maar dit nie teenstaan dit. Dit is sy stuk, sy stikkend. Ons kry baie meer direkte inligting in die teks oor haar. Soms as die kunstenaar nou so 'n bietjie oordrewe. Uh byvoorbeeld oor haar voorkoms. As ek nou hierna kyk na hierdie skets dan uh teken die meeste mense haar as hierdie beeldskone vrou. Wie dit meskien was sy? Almal sê dit is haar haar taamlik mooi in voorkoms, maar ek dink sy het al 'n bietjie die rowwe kant van die lewe geproe as 'n sondige vrou. Word sie baie gesê oor haar sonde, nie maar sy sy reputasie en sy sy's gebreek, sy's stukkant. Sy was dalk nie meer so so beeldskoen gewees nie. En sy huil vreeslik sy hy al so erg dat sy eintlik Jesus se voete was met haar trane sy ter reputasie as 'n sondige vrou sy is genooi na die ete toe nie so sy is nie iemand veraanseen nie niemand wil eintlik by hulle hê nie maar sy tsmaak en sy dalk moontlik dalk 'n bietjie geld want sy kan duur reukolie bekostig sy is dapper sy kom met vertroue na na Jesus toe en sy kom met vertroue die vertrek binne waar na toe sy nie genoeg is nie. Sy is so bang. Waar gaan uitjaag. Jesus noem dit geloof, hè. Daai dapper vertroue. Sy dra groot las. Sy wil leeg word, sy wil heel word. En sy stort soveel trane dat sy Jesus se voete was. Sy droog dit met haar hare af, sy soen sy voete. Eindelik is dit 'n bietjie bizarre toneel, sien nou hoe mooi daaraan dink. Sy en nou al met gaste sit en hier kom iemand in en hy gaan na jou eintlik jou belangrikste gas toe of so 'n persoon en hy loop by sy voete en kroeg dit af en soen dit dit. Dit is 'n bietjie bizarre toneel. Maar sy salf Jesus. Sy wryf sy voete ook in. Daar's iets van 'n stuk sagtheid. Nie net in haar gemengde die toneel het eintlik 'n klomp gemengde goederes oor haar. Sy's ook desperaat. So as ons kyk na Jesus, Jesus straal kalmte uit. Hy hy jaag hierdie vrou weg nie. En eintlik is hy op 'n heel sagte manier eintlik hart ook met sy gasheer. Te midde van 'n eintlik 'n plofbare situasie, want enigiemand kon daar op gespring het die vrou uitgeboonder uit die huis uit. Jesus is besorg oor die totale toestand van elke mens en ek ek gaan my nogal in ook oor elke mens in hierdie toneel. Want die ander hoor en sien ook wat hier gebeur en hulle leer almal eindelik lesse en, en dit wat Jesus kwyt raak. Jesus kyk dieper. Ek kyk dieper na almal. Ek kyk dieper na hierdie vrou se innerlike wese, haar stikkindigheid. Haar vasgeknopte nou binneste binneste. Die manier hoe hy Simon eintlik ontmasker as 'n as iemand wat veroordelend is, as 'n judger, 'n reggeoordeel. En hom ook met 'n masker as 'n slegte gasheer. Uh sê eintlik ook vir ons vir ons baie. So Jesus neem hy laat toe dat hierdie vrou voortgaan en hy neem eintlik beheer oor julle situasie. En dan het jylik kom die hoogtepunt van die verhaal. As jy se sorgieel maak, kan vry maak. Maar vergifnis gee, haar herstel en haar uitstuur met met vrede. Ons almal ken hierdie mense van die verhaal. Ons almal ken sulke mense. Ons leef soms maar eintlik elkeen ook as jy fokus van ons eie klein wêreld. Ons self dalk also 'n bietjie vinnig om te kritiseer self dalk al iemand belangriker genoeg nooi na ons huisie sodat ons wil kan kranlike ons kritiseer dalk ook, ook vinnig ander voordat ons al die inligting het of genoeg inligting het ons het dalk al self iewers 'n reputasie opgebou oor ons eie foute en ons smag ook heel dik wil self na heel word en innerlike vrede ons was dalk al self ook dapper en gewaagd en ons geloof vertrou En natuurlik wil ons wil ons ook soos Jesus wees. Kalm, wys, genesend, vrygewig met vergifnis en genade. En ons kan so wees. Ons kan so wees. Die boodskap stel die twee verse wat vir my uitstaan as fokuspunte vers 48 en 58 as volg. Jesus kyk toe na die vrou en sê vir haar: Ek het baie goeie nuus vir jou jou sondes tel nie meer by God nie. En dan vers 50, Jesus het vir die vrou gesê, dit wat jy vandag gedoen het, het wys dat jy in God glo. Jou saak met hom is nou in orde. Gaan leef in vrede met God. Ja, dis 'n my groot as elkeen smag daarna. Ons kan eintlik jalk en so wees. Ons kan almal mense om ons in 'n beter toestand laat wegstap. Mense wie se so saak as mense self, ons self, as mense wie se so saak met God reg is. En wat uit ons eie innerlike heelheid en vrede ander kan laat leef. Ons self ook aan daai vrede kan leef. Want wat is eintlik op die alinee makliker? As om vir iemand te sê gaan gaan in vrede. Amen. Kom spesiaal. Here ons, ons voel graag regtig voor die stil word vanoggend as mense wat ook self ook smag na kalmte en vrede en heelwees. Ons is mense wat self ook foute maak. Wat maklik toe ook ander kritiseer of harde harte het, agterdogtig is. Ons is dalk selfstikkend vanmôre. Ons kom ook na hier toe met trane in ons binneste. En 'n behoefte van heelwees. Ja, ons wil kom dankie sê dat u genoeg gedoen het sodat ons vrede kan hê. Sodat ons vergeef kan wees. En dis ons gebed dat u ons ook sal help om vrygewig te wees met ons goedheid. Goedheid wat ons by u kry as ons bron. Help ons om vrygewig te wees met vergifnis. Help ons om dieper te kyk na mense se se regte dieper nood. Dis dit sel kan aanspreek in die naam. Help ons om mense regtig in 'n beter toestand te los wat ons hulle gekry het. Hy mag ons meer gereeld vir mense om ons sê gaan gaan in vrede. Mag ons meer gereeld aan mense bevestig dat ons hulle geloof en vertroue in U raak sien. Dit is iedaa vir eer en dank. Dankie dat ons dit ook aan u voete kan lê. Kan weet jy hoor ons en hy sal ons ook daarmee help deur die krag van die Gees. Amen. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag hê en 'n wonderlike week gevul met vrede en heelheid. Ons gesels Vrydag oor die teks verder saam. Amen.